Ok, nommer volgende, hoe kan ek met skuldgevoel afreken? Ons het tot dusver gesê, hanteer wat hanteer moet word, met ander woorde, jy kom tot die term en dit is so, ek moet breek hiermee. Nommer 2 is, breek dan daarmee, hou op om te doen wat jy doen. En dan nommer 3, maak reg wat reg gemaak moet word. Nee, dit is 'n belangrike ding. Jy weet, net om jammer te sê, is nie genoeg nie. Soms is daar mense met wie ek moet gaan praat en gaan jammer sê. Partykeer is daar 'n skuldrekening wat ek moet betaal. Ek het 'n vriend gehad, hy het alles verloor en hy is gesekwestreer. En hy het geld geleen by familie en vriende. En tegnies hoef hy dit nie terug te betaal het nie. Maar dit in 'n kwessie van 10 jaar het hy al sy skuld gaan afbetaal. Dis 'n voorbeeld van iemand wat lief is vir die Here. Matteus 5 vers 23 tot 24, as jy dis jou gawe na die altaar toe bring, en dit jou daar byval dat jou broer iets teen jou het, dan staan jou gawe daar, by die altaar, gemaak eers vrede met jou broer, en kom dan, en bring jou gawe. So, hier is 'n belangrike ding, dat ek moet gaan regmaak. Ek kan nie net sê, hoorie, ek het te nagekom, Adrian, ek het jou te nagekom, ek het daarom vir die Here jammer gesê, hy het my vergewe, so hy, kom net by, ok, jy moet my ook vergewe, nee, dis nie hoe dit werk nie, ek moet gaan regmaak, ek moet vir Adrian gaan sê, Adrian, ek is jammer, hoe kan ons hierdie ding regmaak? En dis 'n belangrike ding, ek moet regmaak met die Here, dis natuurlik belangrik, ek moet na die Here toe gaan en sê, Here, hierdie ding is sonde, hierdie ding wat ek gedoen is verkeerd, en dit het skade gedoen in my verhouding, wat het die verlore seun gedoen toe hy terug is by sy pa? Ek het teen pa en teen God gesondig, en daarom het hy reggemaak met pa en met die Here, maar dan ook, ek moet reggemaak met mense, ek kan dit nie net daar los nie. Sien, wanneer ek Jesus aanneem en volg, dan gebeur al iets binnenkant my. Dit eerstens my hart verander. My hart verander. My hart teenoor mense verander. En daarom kan ek nie toelaat in my hart dat my verhouding met jou stuk kan bly nie. Ek kan nie. Die Here kan ek nie toelaat in my hart nie. My gesindheid verander. Teenoor mense, teenoor die lewe. En dan, ek kry 'n nuwe perspektief op die lewe. Ek lewe nie meer vir myself nie. Ek lewe nie meer net om my eie dinge reg te kry nie. En dis die belangrike ding. En miskien, as ek hierdie punt iets vir jou kan los, moenie stikkende goed stikkend los nie. As al goed stikkend is in jou lewe, moenie, daar's 'n gesegde wat sê, tyd heel alles, maar dit maak nie stikkende goed reg nie. As ek nie met die wysheid van die Here gaan sê, Here, ek het vir u jammer gesê, ek het bekeer, ek het reggemaak, maar nou moet ek gaan regmaak met die mense nie. As ek dit nie gaan doen nie, gaan dit altyd my getuienis diskrediteer. En dis een van die moeilikste goed, om te gaan regmaak met mense. Maar daar's baie seën daarin, wanneer ek dit wel gaan doen. Kom, is jy lief vir die Here? Glo jy God se woord is waar? Wel, dan moet my verhouding met mense vir my belangrik wees. Ek kan nie in onvrede leef nie. Johannes 4 vers 20 sê, as iemand sê, ek het God lief, maar hy haat sy broer. Nou, dis 'n kontras wat hy gebruik. Want wie van julle haat jou broer? Nee, niemand van ons doen dit nie. Maar dis nie wat Johannes hier sê nie. Johannes probeer eindelijk sê hier so, is dat om kan nie 'n vyandigheid gesind het. Ek kan nie 'n onvergifnis gesindheid nie. Ek kan nie sê ek is God lief, maar my broer wat ek kan sien, behandel ek stief nie. Dieselfde wat ek het teenoor God, moet ek het teenoor die mense. Ek moet almal lief hê. Matteus sê dat staan jou gawe en dit moet wees dalk vanoggend. Jy dalk jou gawe wat jy wil bring na die Here toe. En dis hoekom dit belangrik is, asseblief gaan maak reg dat jy jou gawe kan bring, dat ons kan werk vir die Here. Amen. Ok, maar los dan eers jou gawe. Gaan maak eers reg met die Here. Moenie stikkende goed. Dit saam met my. Moenie stikkende goed stikkend los nie. Ok, so dis baie belangrik. Dis baie belangrik. Ek mag nie die rede wees. Ek mag nie die rede wees. Ek mag nie die bron of die oorsaak wees hoekom my verhouding stikkend is met my medemens nie. Dis belangrik om te weet.